derde les wat ons kan haal uit hierdie, en hierdie is maar die mooie, en dit is, God se vergifnis is totaal. Sy vergifnis is totaal. Lukas 15 vers 20, en hy het sonder versuim met sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa maar gesien en hom innig jammer gekry. En hy het gehardloop om te moed, hy hardloop om tegemoet, omhels hom en soen hom. En vers 24, en hy sê, hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en hy ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feesvier. So, hier sê die pa wat wacht vir die seun om terug te kom. Dis iets wonderlik van ons Vader in die hemel. Hy wag dat ek en jy moet terugkom. Hy wag, maar anders as die verlore minstuk. Wat het die pa nie gedoen nie? Wat het die skaap boer gedoen? Hy het wat gedoen? Hy het agter die skaap? Hy het hom gaan soek, nê? Hy het hom gaan soek. Wat het die vrou gedoen met die minstuk? Die vrou het gaan soek. Wat doen die pa nie? Soek nie, hoekom nie? Want die seun het 'n verantwoordelikheid om tot bekering te kom. Die skaap kan homself nie red nie, die min kan homself nie red nie, die verlore seun moet self tot inkeer kom en besef, wat ek hierdie pad wat ek besig is om te stap is verkeerd, ek moet terug gaan huis toe. En hier is hoekom ons hierdie drie, en baie keer in die kerk ook, as al mense sê, ja, maar moet jy nie agter die verlore skaap aanstap? Nie, sê ek, nee, jy moet al drie verhale lees. Jy moet al drie verhale lees. Want baie keer loop ons iemand achter iemand aan, en hy het nog nie op die punt gekom. En weet julle baie keer, wat ons doen is, ons gaan staan by die verlore seun en ons gee hom kospakkies. Ons gee hom, en ek is baie versigtig as ek dit sê, maar ons paai hom en ons moedig hom aan en alles. Partykeer moet die ou eers by die varke 'n draai gemaak. Partykeer moet die ou kom en dan moet niks oor wees in sy lewe nie en hy moet besef hoe verlore hy is en moet besef daar's niemand om hom nie. Partykeer dan pamper lang ons se sondaar daar in sy sonde. En ons eindelijk, die Engelse woord, sustain ons om daar, ons hou om daar, want ons het nou, ons keer om goed, en sê, ja, ons gaan nie hard wees op jou nie, ons gaan nie, hoorie, jy is okay, en ons draaf om die kospakkies aan, ons draaf om, en eindelijk is die Here bezig met hom, en ons verhinder sy bekering, omdat ons nie terugstaan en sê, die Here is nou bezig met jou, jy moet tot inkeer kom, en terugkom nie. En dit klink hard, maar dink mooi daaroor, wil ek iemand, in sy sonde, sustain, hand af, tot hy eendag sterk, tot hy eendag helemaal verlore is, of moet ons terugstaan en sê, nou is jy op jou eie, totdat jy in die Here vrede gemaak het en jy terugkom. Dit klink hard, maar dis nodig vir bekering. Dis nodig, maar wanneer die persoon terugkom, wanneer ek en jy terugkom na die Here toe, dan herstel die Here ons heeltemal. Hy hou niks terug nie. Hy gee weer die ring, hy gee weer die skoene, hy gee weer die baadjie, hy gee alles. En hy sê, dis asof daar niks was nie. Ek dink is David wat sê, so ver soos die ooste van die weste, so ver verwyder u dink nie eers meer aan my sonde nie. En Jesaja sê, my sonde was skarlakenrooi, maar het my weer kom wit was soos wol. En dis wat die Here doen. Wanneer hy my vergewe, hou hy dit nooit weer teen my nie. Het julle gehoor van die sonnaskool seentjie? Wat tot bekering gekom het, en toe bid hy, en hy sê, Here, vergewe my sonde, maar die aand toe kry hy 'n droom van die duivel, het julle hierdie gehoor? Wel, ek gaan hom weer vir julle vertel, en die droom van die duivel wat na hom toe kom, en sê, wee, die Here het jou nie vergewe nie, jou sondes is nie vergewe nie, en hy gaan so elke aand volgende week toe kom hy by die sonskool meneer, en sê, meneer, maar ek kry hierdie droom, maar die duivel vir my sê, my sonde is nie vergewe nie, en hy haal 1 Johannes 1 vers 9 uit, en hy sê, kyk hierdie vers, 1 Johannes 1 vers 9 sê, ek dink ek het hom hier iewers, sê, as jy jou sonde bely, hy is getrou, en hy is regverdig, hy sal jou vergewe van jou sonde, en hy gaan in sy bed, en hy maak sy Bybel oop by 1 Johannes 1 vers 9, en hy lees die vers, en hy sê, as jy jou sonde bely, is hy getrou en regverdig, hy sal jou sondes vergewe, en hy sit sy boekmerkie, en hy sit sy Bybel toe, en hy sit dit op die speelkas, en hy gaan slaap, en so waar as vet, daai aand kry weer die droom, die duivel kom na hom toe, en sê, wee, jou sonde is nie vergewe nie, en hy word wakker, en hy sit sy bedlampie aan, hy maak sy Bybel op en hy lees, as jy jou sonde bely, is hy getrou en regverdig, hy sal jou sondes vergewe en jou reinig van alle ongeregtigheid, en hy sit sy vinger en hy sit dit onder die bed, en hy sê, de, lees vir jouself. Nou, dis 'n oulike story, net om te illustreer, wanneer die Here jou vergewe, partykeer sukkel ek om myself te vergewe, maar partykeer sukkel ander mense om my te vergewe, maar dit maak nie saak nie, en hier is die ding wat jy dalk nou moet hoor, en dis die hoogtepunt eintlik van hierdie hele verhaal, dalk sukkel jy nou met sonde in jou lewe, en jy's stak,
jy sit vas. As jy na die Here toe gaan kom en jy sê, Here, ek is jammer, en jy bekeer werklik en opreg en jy los dit achter, dan skryf die Here dit af en herstel jou. Dit is ons Here se hart. Nou, hierdie seun kom terug en hy wil net 'n slaaf wees. Hy wil dalk net by die agterdeur inkom. Hy wil dalk net agter sit in die kerk en sê, Here, ek wil net weer terugkom in die teenwoordigheid, maar ek sal niks doen nie. Ek sal nie, en dis nie hoe God werk nie. Hy herstel jou heeltemal en hy sê, weet jy wat? Maak nie saak wat jy verkeerd gedoen het nie. En dis die wonderlike ding van ons verhouding met die Here. Ek het, daar's verhale op verhale op verhale, hoe selfs gelowiges groot foute gemaak het, en hulle het afvallig geraak, en hulle het teruggekom, en die Here het hulle so mooi herstel, dat hy hulle weer gebruik het in die bediening. En dit is die story van my en jou, en dis God se hart vir jou, dat jy moet verstaan, wanneer jy terugkom, wil hy jou terug hê. Ek het baie keer al mense gehoor wat gesê het, ja, maar ek het nou afvallig geraak en ek sal nie weer kan terugkom na die Here toe nie. Jy moet terugkom. Dis waar die hele storie van die verlore seun gaan. Jy moet opstaan. Jy moet terugkom en jy moet daai bekering en jy moet by die Vader weer gaan aanmeld en hy sal jou herstel. Amen. Dit is my vers 1 Johannes 1 vers 9. Maar ek dink ek het nou genoeg oor hom gesê, nê?